Yes. Is dit waar die dinge gebeur? Middag, manne. Was hier Erasmus. Wat is jou naam, Choma? Wesley. Hallo, Wesley. Number in. Yes. Passie Erasmus interview one, take one. Makazolo pim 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 pim. Hoor jy, julle kan maar rol. Ons rol reeds, Passie. Sorry. So Passie, vertel ons 'n bietjie van jouself. My naam is Passie Erasmus. Ek is gebore en getoë in die noorde van die Vaalrivier. My voorvaders kom uit die Oos-Kaap, maar ons Erasmus het nou al lekker lank wortel geskiet hier in die noorde. Ja, ek hoor daar is tog 'n ander Erasmus gesin daar uit Den Haag, die Spatse wêreld. Ek hoor hulle is ook 'n groot rugby familie. Hoe kan mens anders, né? Rugby is in ons bloed. So vertel my van jou passie vir rugby. Waar het dit begin? My oupa Passie, hy het slot gespeel, so groot soos 'n beer. Frik de Pre se handjie was letterlik soos 'n ou klein kleuterhandjie in my oupa se palm. Ongelooflike sterk man ook. En jou pa? Yes, ook slot 1971 administrateurstrofee. My pa het die wen 3 daai dag gedruk in beseringstyd met 'n besering. En jy? O, yes. Ah, daar's ek. Basies langs die rugbyveld groot geword. Maar ek was bestem vir groot dinge. 1999 beeldtrofee. En toe? Nee, daar was 'n ongeluk. Maar die ongeluk was die vorige aand. By die sokkie. Een dance move te veel. Ag, gaan die knie. Ek het nooit weer tok aangetrek nie. Ah! Ja, so die lewe loop snaakse draaie met 'n man, maar kyk waar is ek vandag. Meneer, verseker, Noordvaal beker, die ambassadeur van ambassadeurs. Nee, Noordvaal! En daar's niemand wat die game so in sy beendere voel soos ek. Ek skree vir elke liewe span. Ek skree vir elke laaitie wat 'n paar toks aantrek. Ek skree selfs vir die ref. Want aan die einde van die dag is dit rugby wat wen. Die verseker Noordpaal beker. Wees wakker. Wees wakker.